Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is hier in die boek Jakobus. Ons gaan die maand hierin speel en ons gaan laat predikant Jakobus ons leer oor die lewe. Kom ons kyk wat sê hy Jakobus 1 vers 17. Hy sê van bo af kom net goeie, ja volmaakte gawes. Hulle kom van die Vader wat die hemelligte geskep het. Anders as die hemelligte staan hy onbeweeglik vas, selfs sy skaduwee verskuif nie, soos hulle se nie. Hierdie is die beginsel wat Jakobus ons leer van elke goeie gawe, elke mooi ding kom van God af. Alles wat goed is, alles wat mooi is, elke geskenk wat ons kry, kom van hom af. God is good all the time. Dis wat hy sy gemeente geleer het. En om vir God dankie te sê daarvoor. Ek dink, ons kan so makkelijk verval in negativiteit. Ek is bezig met een studie net lees boeke wat wys dat negativiteit se krag is 1 teen 8. En wat het sê is, het vat 8 goeie stories om 1 negatieve story te counter. En dis ook in ons verhouding met God. Het vat 8 goeie wonderwerke om 1 negatieve setback ook in ons geloof te counter. En Jakobus sê, nee, elke goeie gawe, jou asem, die son wat skyn, die reën wat val, die vriende, die kinders, die gesigte, die lach, alle mooi goed kom van God af. Alles kom van hom af. En ek en jy, kom ons leef met die bewustheid. Kom ons soek die goeie goed. En ons sê, dankie daarvoor. Kom ons focus op elke goeie, mooi ding. Kom van God af. En ek sê dankie daarvoor. Kom ons sê saam dankie. Hemelse Vader, as ons oë verander, dan sien ons u lig net op meer plekke raak. Ons sien die lig in verkeer waar mense vir my plek gee. Ons sien die lig waar ek iets op 'n special kry. Ons sien die lig op soveel klein plekkies. 'N kind wat my 'n drukkie gee, iemand wat my vriendelik groet. En dan besef ek hierdie skrif, elke goeie gawe kom van u af. Here, ek wil dankie sê, ek wil meer dankie sê vir die goeie goed wat ek kan geniet. Dankie vir al die goeie gawes wat u vir ons gee. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.